Hallo maatjies. Eendag lank gelede, waar die geelhak en die blouhak groei, waar die swarthak gryp na jou enkels, waar die pyjama donkies die kweekgras kort hou en die kameelperde pesel aan die soekdorings, waar die rooispruit en die draaispruit kabbel oor die klippies, was daar twee maatjies genaamd Dirk en Frik. En hulle was baie lief vir boomklim, en hulle was lief vir kleiland, en hulle was lief vir fietsry, en hulle was lief vir al die avonture wat hulle kon geniet in die bosveld. En nou op die oomblik was hulle in 'n baie lekker avontuur van die groot hindernisbaan kompetisie van die Kransberg distrik, waar Kransberg Laerskool teen E.F. Grywenstein, die groot skool op Amandelkop, meegeding het met Paul Poggenpoel om die beker vir die hindernisbaan kampioen van Kransberg. En dit was tot dusver het hulle al hierdie groot avontuur gehad wat hulle so bo op die tou geseil het soos trapsiekies met hulle oë wat so kyk in alle rigtings, wat hulle so van onder op het hulle so vorentoe. Ek weet julle het al gesien hoe 'n trapsiekie loop, nê, met sy hande soos daai, so pootjies soos dit, het hulle so hierdie tou net so vasgegryp, soos wat 'n trapsiekie 'n tak vashou, het hulle so gekruip daar so bo op die, en hulle moes gespring het van die een paal na die volgende, en hulle moes die groot 220 liter drom, moes hulle so gekry het deur die boom, en hulle het van boop het 'n tou geloop met ander tou bo hulle kop, en in die moddergat en boop 'n wal gekom en moes afspring aan die ander kant, en al hierdie lekker tipe avonture, en elke een van die maatjies het mooi saamgewerk, en elke lid het 'n goeie bydrae gelewer vir al die res van hulle. So Dirk Karelse, Frik van Heerden, Rebecca en Rachel Kriegler, die tweeling, en Jolande Minnie, en Magnus van der Maal, en Flip Skutte, wat sy broer Mike die hele tyd gehelp het by die koöperasie. Nou hulle was die gedigte span, en hulle het so goed gedoen, hulle is regtig besig om so goed te vorder, en hulle het mos gekompeteer teen E.F. Grywenstein, is die groot skool, en die ander een is Paul Poggenpoel Laerskool. Nou, al hierdie het baie lekker gegaan, behalwe vir een enkele persoon, en sy naam was C.P. Poggenpoel het bietjie van 'n probleem. Sy pa is Paul Poggenpoel, die skoolhoof, en die stigtershoof van Paul Poggenpoel Laerskool. En hy's 'n baie aangename man. Hy het nie 'n besondere probleem nie. Hy sal saam met jou met vreugde enige tyd sal hy jou ontvang om rooibos tee te drink in sy kantoor, en hy drink uit sulke pragtige Noritake bekertjies waarvan jy nie jou vingers kan deur die ding kry nie. Jy moet hom so vasknyp soos die, en hy dit vreeslik het hy die geniet, en hy word nooit opgewerk of kwaad vir enigiets nie, en hy wou eintlik net 'n bydrae gelewer het vir die gemeenskap met die erf van die Poggenpoel miljoene. So wat het hy gedoen met die Poggenpoel miljoene? Hy het 'n skool gebou, en hy doen baie goed, maar sy seun, C.P., met die dat hy groot geword het met hierdie baie grand Noritake bekertjies, wat jy soos die moet vashou en drink, hy het so 'n klein bietjie van 'n hoë dink van homself. Ek wil net noem, ek niks teen Noritake nie, moet my nie verkeerd verstaan nie. En as jy, maatjies, as jy nie weet wat Noritake is nie, toe maar jou ma en jou pa sal miskien weet. Maar dit het daar ietsie met die geld het C.P. se brein geaffekteer, en dit het vir hom 'n probleem veroorsaak. Hy was nou 'n bietjie afgunstig, en hy sien hoe hierdie plattelanders, wat hy het hulle regtig 'n lae dink gehad, hy het nie baie gehou van Dirk of Frik of enigiemand van Kransberg nie. Hy's eintlik jaloers, want Frik is vinniger as wat hy is, en soms Dirk ook. Maar die punt is, hy probeer om nou 'n plan mee te vorendag te kom van hoe gaan hy maak dat Paul Poggenpoel hierdie beker wen en nie Kransberg nie. Wat kan hy doen om hulle te belemmer? Hoe gaan hy hulle stadiger maak op een of ander manier? Hy
dink en hy wonder terwyl hulle so hardloop deur die bos van die een hindernis na die volgende en hulle kom by die volgende hindernis en dit het hulle die vlakvarkgat genoem. En by die vlakvarkgat dan moes jy so afgaan in 'n ou vlakvarkgat en dan was 'n lang sloot wat gegrou was met hulle seil wat hulle bo gesit het. Die hele ding is nou vol modder. So jy moet so in die modder moet jy gaan en die seil wat bo dit maak dat dit alles donker is en op 'n sekere punt is daar 'n boomstomp. En jy kan dan nie boor gaan nie, dan die seil gaan so onder dit. So jy kan nie oor nie, jy moet nou onderdeur. So jy moet jou asem ophou en in hierdie modder moet jy deurdruk. En aan die ander kant dan verder gaan. Dit is baie uitdagend. Dit is moeilik vir die maatjies want dit is donker en dit is nat en baie van hulle is regtig bang om dit te gaan doen. En jy het gesien daarso is dat E.F. Grywenstein voor hulle het lank gevat om deur die ding te kom, want van hulle maatjies was regtig, dit was vir hulle so moeilik om in daai donker omstandighede jou kop so onder deur die ding te sit. Hulle het geweet dit was nie ver nie. Jy kan voel, okay, ek moet tot hier kom. Hierso is die stomp en ek kom net onder dit, maar dit is nog steeds moeilik vir hulle om dit te doen. Hulle het gesukkel. En op daai punt toe CP besluit is dat maar E.F. Grywenstein gaan langer vat. As ons so ek dink nie hulle is die probleem nie. Ek dink hy gaan vir hulle, maar hy moet nou vir Kransberg moet hy stadig maak. En terwyl hulle besig was om te wag vir CP, vir E.F. Grywenstein, kyk CP so daar rond en hy soek vir ietsie. Nou is hy onaangenaam. Hy is nie simpel nie en hy herken hierdie blommetjies, klein geel blommetjies in die veld. En hy weet wat so op die grond groei, dit is so lang stingels wat dit maak met die geel blommetjies. En hy weet, daai is 'n donkiedoring. En 'n donkiedoring, kinders, is mos daai, dis amper soos 'n houtblokkie met pennetjies aan dit. Met hierdie dorings wat in alle rigtings staan. En dis eintlik die saadjie van die donkiedoring. En wat gebeur is, hy steek vas in ietsie en dan hou hy vas tot op 'n ander plek en dan kan hy daar verder groei. Maar dit is geweldig skerp en as jy ooit al een van dit getrap het, dis niks lekker nie. En weet julle wat doen CP? Terwyl niemand besig was om te kyk nie, toe maak hy gou 'n paar van hierdie bymekaar. En hy hou dit so versigtig in sy hand vas. En julle weet wat nou gaan gebeur. Weet julle wat gaan gebeur? Maatjies, dis iets verskrikliks. Toe dit Paul Poggenpoel se beurt was om deur daai gat te gaan, toe stuur hy al die ander spanmaatjies om deur dit te gaan, Pieter en Michael en Anastasia en al die ander maatjies van sy span is, daar gaan hulle deur, en toe hy laaste is, toe gaan hy so in die gat, en hy strooi hierdie dorings hier agter hom, soos wat hy gaan, en gooi hy hulle so neer, stukkie vir stukkie, totdat hy kom daar by daai diep, en hy onderdeur, en hulle gaan uit, en daar hardloop hy, en is besmeer van die modder, en hy in sy binneste lag, en sê, lekker, hulle gaan nie daardeur kan kom nie. En die maatjies kom almal daar so aan, en Frik, wat die mees vreesloos is van almal, sê, ek sal eers gaan, en sal ek julle vertel hoe dit is. En hy gaan daar so in die gat in, en soos hy in die gat ingaan, en hy sit sy hand hier in hierdie modderwater, hier so te besef hy net, dis maar hierdie maak regtig seer. En sê, tik, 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 dit is net die ene dorings. En hy sê, Ina! En die maatjies agter sê, wat nou? Hy sê, nee, toe maar, is reg. En hy wil nou nie vir hulle laat afskrik van die goeters nie. Hy sê, nee, is reg. En hy stoot dit na een kant so bes soos wat hy kan. Dan voel hy hierso, maar hierso is dorings oralste. En hier binnekant was daar 'n stuk boombas van die hout wat hulle gebruik het om hierdie gehou stil met 'n marsak. So dit was 'n sloot wat groot met die boomstompe aan weerskant en die middelstuk is nou vol modder en water en goeders. Toe skeer hy van hierdie boombas af en hy druk toe al hierdie dorings, so hy vee soos wat hy gaan, druk hy vir hulle uit die pad uit, druk dit so teen die kant en dan sê hy druk dit teen die ander kant en dan steek die doring vas in die boombas aan die ander kant van die gat en dan sit reg en hy voel so goed is reg en hy zoep en hy is deur tot aan die ander kant en van daai kant af bedui hy vir die maatjies van hoe dit gaan en hy sê toe maar dis reg, dis nie moeilik nie, dis is net 'n kort entjie onder die water en dan sê reg. Hy's baie bemoedigend en almal van hulle kom daar so deur.
En selfs Flip, wat die mees bekommerd was, dat hy nie daar sou deurpas nie, en Magnus, wat die bangste is vir die donker, albei van hulle maak dit deur, geen probleem. En hulle hardloop van daar so bes soos wat hulle kan, en die laaste item is dat hulle moes by 'n sekere plek in die dam ingekom het, en dan swem hulle deur die dam tot aan die ander kant, en daar dan word hulle ingewag, dis waar die vla wapper, en daar soos koeldrank, dan is al die ouros wat daar so uitgepak is, maar hulle het bietjie min gehaat, so dit was nie heeltemal ouros nie, dit was bietjie flou, dit was flauros, wat hulle vir die kinders gehaat het, maar teen daai stadium, hulle is net so dankbaar vir enigiets, so hulle hande so bes gewas soos wat hulle kon, in die damwater, en daar was 'n lemoen vir almal, en hulle drink die ouros, en hulle is net so bly, maar soos hulle hardloop daar so oor die lyn, hulle sê, ja, ons het dit gemaak, en soos Frik sy hande so omhoog hou, sien mense net hierso, maar dit is net die ene bloed wat hierso loop, en meneer Andries Dorlas, hulle afrigter, kom onmiddellik nader en sê, wat het hierso gebeur? Hy het net hierso gebeur, en hulle kyk hierso, en hier, soos hulle, so hy stap nader om daai te sien, en soos hulle aangehardloop kom, toe aankondig hulle, en die wenner is, met die vinnigste tyd, Kransberg skool, en almal klap hande, en CP sê daar so, maar het julle deur die dorings gekom? En hy skielik besef wat hy gesê het. En hy probeer om stil te bly, maar ongelukkig iemand klag hoor. Ekskuus? Wat nou? En Frik sê vir hom, hoe het jy geweet van die dorings? Hoe het jy geweet daar was dorings in die gat? En die ander maatjie sê daar so, daar was nie dorings in die gat nie. En Frik wys net sy arm so, en hy sê, daar was, en dit lyk my CP weet iets omtrent dit. En meneer Andries Dorlas draai so, en hy sê, o ja? En die ander onderwysers begin daar om almal vrae te vra, en al die oë so op hom gerig, en hy weet van niks hierso nie. Daar was seker dorings gewees in die gat vroeg. En Anastasia, wat een van sy spanlede is, sy's baie kompeterend, sy wou regtig baie graag hierdie gewen het, maar sy's nie bereid om te lieg, en nie bereid om te kroek nie. En sy sê toe, nee, daar was geen dorings in die vlakvarkgat toe ek daar deur was nie. En ek was reg voor CP deur dit. Daar was geen dorings gewees nie. En Frik wys so en hy sê, daar was baie dorings daar binne. Meneertjie, jy het 'n bietjie verduideliking om te doen. Is dit nie? Raak hy sommer so skaam en weet nie eintlik mooi waarom te kyk nie en al dit. En hy word daar so, hy gaan stap weg en hy sê, ek wil graag met my pa praat. En hier op die einde van die dag, dan was hulle almal baie dankbaar vir die wonderlike resies waarin hulle deel kon gewees het. En die les van hierdie maatjies, jy wil iemand op jou span hê, soos Anastasia, wat eerlik is, en jy wil iemand op jou span hê, soos Frik, wat bereid is om self seer te kry, sodat sy spanmaatjies nie seer kry nie. En die ander ding wat ek vir jou ook kan beloof, liewe maatjie, is dat as jy wen, terwyl jy gekroek het, dit voel nie lekker nie. As ons wen, kom ons wen eerlik. Kom ons bid gou saam. Liewe Here, dankie dat ons lekker kan deelneem aan allerhande interessante goeders in die lewe. Mag dit asseblief so wees, dat wanneer ons deelneem, ons eerlik is. Altyd eerlik. In Jesus naam, met danksegging. Amen. Maatjies, skakel gerus volgende keer in vir nog 'n avontuur van Dirk en Frik.